Volgende op Diepe Waters. Kat. Weer. Jy lyk nie eens ontsteld nie. Hoe moet ons followers met jou identifiseer as jy nie eens hartseer is nie? Is nie oukei om aan te hou drink. So ek gaan myself uit mamma se lewe uit verwyder. So wat kies jy? Die moontlikheid op vreugde of hierdie gat waarin jy is? Ek weet, oom Frans is 'n fool. Maar shame, hy's 'n fool in love. Sy is weg. Haar bed is netjies opgemaak. Ek het in die badkamer gekyk. Sy is ook nie daar nie. En nou dat ek daaraan dink, ek het nie haar kar buite gesien toe ons nou net ingekom het nie. Ek is nie so weak soos wat ek lyk nie, so asseblief. Hou vir my vra of ek okay is. En moenie vir my formale opstaan nie. Dit maak dinge net erger. Ek het die sign gesien en ek het gewonder of ek aansoek kan doen vir die werk. So die prins van Boskruin wil nou hier waiter. Gaan jy nou opgee op iets wat baie spesiaal kan wees net omdat ek te passievol is? Hm? Ek het vandag 'n afspraak met Tannie Teresa. Sy gaan 'n bietjie kyk na my dieet. En net in advance maar my eetplan mag dalk verander. Ekskuus? Ons borg se nuwe BCAA samestelling sal help om vinnig te recover en beter tye. Jy en Skalk pomp hulle vol aanvullings. Wel, nou dat ons weet wat die risiko's is, soos jy sê, ons moet net 'n oogie oor hom hou. Ek kom eintlik nou net van Frans se plaas af. So is dit die plan, Zelda? Om terug te gaan plaas toe saam met jou boer.